Ek gaan vanavond bykie voort, broeders en sisters, met die bouwreeks waarmee ons bezig is. En specifiek ook op verzoek van u om op een bijzondere element hiervan ook bykie te focus. Ons gaan lees uit 1 Petrus. En ons kernvers is vers 1 tot 3 met die thema my geestelike opbou. Ons kan het ook noem my geestelike groei, en hier is die klem baie sterk op my eie geestelike opbou. Weet jy, as ons na 1 Petrus 2 kyk, dan handel eintlik hierdie hele hoofstuk oor wat ons kan noem geestelike groei of geestelike opbou. Jy ken nou al hierdie hoofstuk. Maar wat nogal treffend is, dat in die eerste gedeelte van 1 Petrus 2, vers 1 tot 3, wat ons by gaan stilstaan vanavond, kan een mens sê, word daar meer gekyk na die persoonlike groei, die persoonlike opbou in my allerheiligste geloof. En dan die rest van die hoofstuk, lê die klem dan baie meer daarop, op dit wat ons saam met mekaar moet doen. Dis die twee klemme wat ons kry in hierdie hoofstuk. Kom ons lees dan 1 Petrus 2. Ons lees vanaf vers 1 tot 10. Hou dan op met elke vorm van kwaad, met alle bedrog, huigelary, jaloesie en kwaadpratery. Soos pasgebore kindertjie smag na melk, moet julle smag na die suiwer geestelike melk, sodat julle daardeur kan opgroei en die saligheid verkry. Julle het immers ondervind dat die Here goed is. Kom na hom toe. Die lewende steen wat deur die mense afgekeur is, maar deur God vir die ereplek uitverkies is. Laat julle as lewende stene opbou tot 'n geestelike huis, om 'n heilige priesterdom te wees en geestelike offers te bring, wat deur Jesus Christus vir God welgevallig is. Daarom staan daar in die skrif, kyk, ek lê in Sion 'n hoekklip, uitverkies vir die ereplek. Wie in hom glo, word nooit teleurgestel nie. Julle wat glo, deel in hierdie eer. Maar vir die wat nie glo, nie geld die woorde. Die klip wat deur die bouwers afgekeur is, juist hy het die belangrikste klip in die gebou geword. En, 'n klip waardoor 'n mens struikel en 'n rots waarteen jy jou stamp. Hulle struikel omdat hulle nie aan die woord gehoorsaam is nie, so het God dit ook vir hulle bestem. Julle daarenteen is die uitverkore volk, 'n koninklike priesterdom, 'n nasie wat vir God afgesonder is, die eiendomsvolk van God, die volk wat die verlossingsdade moet verkondig, van hom wat julle uit die duisternis geroep het na sy wonderbare lig. Julle was vroeër geen volk nie, maar nou is julle die volk van God. Julle toe geen barmhartigheid ontvang nie, maar nou het God aan julle barmhartigheid bewys. Die kerngedeelte vers 1 tot 3 met die grondgedachte, jy het immers ondervind dat die Here goed is, en omdat dit so is, word ons hier deur die woord van die Here opgeroep, werkelijk tot persoonlike geloofsgroei. Is ek en jy, my liewe broeder en suster, regtig besig om geestelik te groei? Lê jy een steen na die ander in jou geestelike opbou? As ek dit vir u vra, wat roep het by u op? Ook vraagtekens? Of kan jy vanavond sê,
Ja, kan iets met jou deel. Ek het in hierdie en hierdie opsig het ek gegroei. In hierdie opsig het ek deur die genade en die krag van die Here nuwe boustene gelê in my lewe. Dink jy verstaan, dit gaan oor die vraag, is daar verdieping in ons verhouding met die Here? Word my verhouding met die Here al inniger? Groei ek in kennis van die Here? En groei ek in regte op kinderlike vertroue op die Here? Is daar vordering in my gehoorsaamheid aan die Here? En kom ek al meer daartoe om myself te kan gee vir die diens van die Here, om vir hom bruikbaar te wees. Die broeders en susters, hierdie sake is van ontsettende belang, want in die geloof gaan jy of vorentoe dat jy groei of jy gaan agteruit. So stilstand is nie moontlik nie. Watertrap. Jy gaan of vorentoe en groei of jy gaan agteruit. Weet jy, as ons hieroor praat, dan is ons baie vinnig om die vraag te vra, maar hoe groei ek geestelik? Wat moet ek doen om myself geestelik verder op te bou? Ek sê, ons is vinnig by daai vraag. Maar weet jy, voordat ons by daai vraag kom, moet ons eers kom by, kom ons noem dit die hoekom, hoekom vraag. Wat is dit wat 'n gelowige inspireer? Wat is dit wat 'n gelowige om absoluut daarop fokus om te groei, geestelik te groei, opgebou te word, ook as 'n tempel van die Heilige Gees? Petrus sê vir ons dit in baie mooi woorde. Hy sê, julle het immers ondervind dat die Here goed is. Dit sê hy vir ons. Julle het ondervind dat die Here goed is. En nou staan hier heel letterlik, julle het geproe dat die Here goed is. Julle het dit gesmaak as ware dat die Here teenoor julle goed is. En wat Petrus nou hiermee bedoel, dit sê hy vir ons baie mooi in hoofstuk 1 van 1 Petrus. Daar noem hy vir ons 3 dinge waarin ons absoluut die goedheid van die Here teenoor ons kan raak sien. Kom ons kyk vir 'n oomblik daarna. Petrus skryf hier aan hierdie gelowiges en hy sê, julle smaak die goedheid van die Here daarin, dat hy julle geroep het om sy kinders in Jesus Christus te wees. Dis die eerste een. Ek is geroep deur die lewende God om sy kind te wees. En nou sê Petrus dit in sy brief op verskillende maniere. Deur die woord en deur die gees is ek uit die duisternis geroep, sê Petrus, tot die lig. Uit totale verlorenheid tot kind wees van God. Uit totale verdorwenheid tot 'n lewe van heiligmaking.
Dis waartoe God my geroep het. En al die Here se bemoeienis met my en jou broeders en susters in by meeste van ons is dit al van dat ons verstand het, al daar die bemoeienis wat hy met ons maak, sal sy krachtige roeping van my as mens, om sy kind te wees in Jesus Christus. Dis die eerste een. Om hier die wonderlijke roeping deur die Here, om dit ook werkelijkheid te maak en te verwesentlik, sê Petrus dat God ons ook losgekoop het. Nou, u weet waarna hy hier verwys. Hy sê, julle is losgekoop uit 'n totale sinlose bestaan. Julle is losgekoop onder die heerskappy van die duivel. En dit sê Petrus nou, julle is nie losgekoop met silver of goud, met die wonderlikste goed op aarde nie, met die duurste goed nie. Hy sê, julle is losgekoop met die kosbare bloed van Jesus Christus. En daarom, ons is sy diergekoopte eiendom. Dis die tweede saak wat Petrus hier uitlig. Geroep, losgekoop. Dan sê Petrus, God het ook aan julle die wedergeboorte gegee. Julle is wederbaar. Om hierdie kunskap wat ons van God ontvang, broeders en susters, om dit werklikheid te maak in ons lewe, het God ons deur sy woord en deur sy gees opnuut gebore laat word, uit God gebore laat word. Hy het van my en jou nuwe mense gemaak. Hierdie wedergeboorte het hy van my en jou 'n mens gemaak wat nou die Here wil dien, wat wil groei in my geloof, deur ons totaal en al nuut te maak, stel hy ons in staat ook om die Here te kan dien. Weet jy wat God deur die wedergeboorte in my en jou doen, sê ons belydenis, die Dordtse leerreëls, is in sy krag nie minder of geringer as die skepping self, en dink vir 'n oomblik daaraan, of as die opwekking van 'n dooie nie. Dis die goedheid van die Here wat Petrus sê, wat ek en jy proe, wat ons beleef, wat ons ervaar in ons lewe, geroep deur die Here, losgekoop, weergebore laat word. Petrus sê dit hoofstuk 1, en net daarna, dan kom hy by geestelike groei uit, geestelike opbouwerk. Hy sê, daarin lê jou motivering, om ook geestelik te groei en opgebouw te word. En weet die broeders en susters, my katekisasiekinders gebruik een baie mooi beeld vanoggend. Toe sê hulle, hierdie nuwe lewe wat ons van die Here ontvang het, is soos 'n roosknop wat moet oopgaan. Wat moet oopgaan? Wat moet wys hoe die genade en die werk van die Here in ons lewe skitter.
Dis wat moet gebeur. Dis hoekom Petrus in hoofstuk 2 by geestelike groei, geestelike opbou van onsself en saam met mekaar uitkom. Hoe groei 'n mens nou werklik geestelik? Nou, ons almal weet, broeders en susters, vir enige mens om te kan groei, liggaamlik te kan groei. Daarvoor is die inname van skadelike voedsel vir jou vernietigend. Dit aan die een kant. En aan die ander kant weet ons hoe belangrik dit is om suiwer, gesonde voedsel in te neem. Want daardeur kan 'n mens groei. Weet jy, dit is ook presies wat Petrus nou in hierdie gedeelte vir ons wil sê. Dit is baie opmerklik dat as hy begin praat oor ons geestelike opbou, my geestelike groei, dan begin hy deur te sê, hou op met die inname van skadelike voedsel. Hou op daarmee. Dis asof Petrus sê, hou op om jou nuwe lewe wat jy in Jesus Christus het te vergiftig deur verskillende forme van kwaad. En dan noem hy dit. Dan sê hy, hou op om jou nuwe lewe te vergiftig met dinge, en dan noem hy 'n paar op, bedrog, huigelary, jaloesie, kwaadpratery. En so kan 'n mens aangaan. Dis gif vir hierdie nuwe lewe wat jy van God ontvang het. Ons kla baie maklik, broeders en susters, dat daar by ons nie werklik geestelike groei kom nie. Maar weet jy, ek dink as ons baie keer eerlik na ons eie lewe gaan kyk, dan sal 'n mens baie vinnig agterkom, joh, maar daar is by my nog 'n groot stuk sonde volharding. Hierdie gif waarvan Petrus praat, hierdie skadelike voedsel. Daar kan sondevolharding in my menseverhoudinge wees. Ek bly byvoorbeeld net 'n kwaadstoker. Ek bly dit net. Daar kan sondevolharding wees ook as 'n lidmaat van die kerk van die Here. Kom net nie daartoe om werklik 'n lewende, dienende lidmaat van die kerk van Christus te word nie. Ek hoor dit baie. Maar ek kom nie daartoe nie. Daar kan sonde volharding wees, broeders en susters, in 'n mens se verhouding met die Here. Jy kan blootweg traag wees, lui wees. In jou persoonlike omgang met die Here. Hoe kan ons geestelike groei verwag as ons aanhou met hierdie goed? En dit sê Petrus hier, is gif vir hierdie nuwe lewe wat ons ontvang het. Wat doen 'n mens hieraan? Ek dink, broeders en susters, ons moet die Gees heeltyd smeek om vir ons hierdie kwaad in ons lewe vir ons uit te wys. Ek dink ons moet die Heilige Gees vra om toe te sien dat ek nie in my gewete afgestomp raak nie. En in baie eerlikheid en in baie ootmoed voor die Here.
moet ek maar van tyd tot tyd baie indringend na my lewe gaan kyk. En daar die sondes wat daar is, bely voor die Here. Werklik bely. En 'n einde maak aan dit waarmee ek besig is. Want dit is gif. Vir hierdie nuwe lewe wat ek van die Here ontvang het. Dit aan die een kant sê Petrus, staak die inname van skadelike voedsel. Maar dan is daar 'n tweede saak wat hy noem. En dit vloei tog logies daaruit voort. Hunker na die suiwer geestelike voedsel. En nou weet jy, broeders en susters, hierdie voedsel waarvan van Petrus hier praat, is die woord van die Here, waardeur hy ons lewe reg rig, waardeur hy ons wil help, waardeur hy ons telkens op 'n nuwe koers wil sit. Dis die woord van die Here, hierdie geestelike voedsel. En Petrus se hele pleidooi is, Julle moet dit inkry. Julle moet lewe van hierdie suiwer geestelike kos. En daarom moet ek in my lewe smag na hierdie suiwer geestelike melk. Petrus gebruik die beeld. Hy sê soos wat 'n klein ou babietjie ja, ongelooflike behoefte het aan melk. Soos wat daai babietjie totaal en al afhanklik is daarvan, soos wat daai babietjie onkeerbaar raak in sy behoefte aan melk. Hy sê, so moet julle as wedergebore kinders van die Here, ook hierdie onkeerbare behoefte hê, om gevoed te word, voortdurend gevoed te word, met die suiwer geestelike melk van die woord. En hieraan, broeders en susters, kan ek en jy al oneindig baie doen. Bid ernstig, dat die gees by jou 'n hinkering gee, 'n smagting, na die woord van die Here. Kom ons maak dit meer prakties. Wanneer jy die woord van die Here hoor, moenie net dat dit oor jou spoel nie. Gaan skryf dit neer. Gaan maak aantekeninge daaroor. Ek is nou besig om 'n boek te lees waar die persoon sê elke dag begin hy sy dag met 'n halfuur na 'n 3/4 van werklike biddende oordenking van die woord van die Here, 'n toepassing van die woord van die Here op sy lewe en dan getuig hy van wat dit alles vir hom beteken. Ongelooflik. Met ander woorde, dit is 'n besig wees met die woord van die Here om daardeur opgebou, toegerus en versterk te kan word. Ek sê ons kan baie hieraan doen. In ons gemeente is daar hele klomp Bybelstudiegroepe. Ons baie geloofsfamilies. Dis 'n plek, 'n ruimte waarin 'n mens uit die woord van die Here saam met ander geestelik opgebou kan word. Ek dink baie van ons kan getuig van wat dit vir ons beteken. Ek sê dit, hierdie is dinge wat mens iets aan kan doen. Prakties. Dit is om in jou lewe tyd te maak, in jou week tyd uit te sit en dit in daai tyd kosbaar te bewaar. Omdat die tyd is wat jy
alleen of saam met ander. Hierdie geestelike voedsel kan inneem. Ons kan nog iets doen en dit is om ons persoonlike stilte tyd ernstig en gestruktureerd aan te pak. As jy hiermee sukkel, vra raad, vra leiding. Maar moet dit nie uitstel nie. Want dit is hoe die Gees deur die woord bouwerk doen, opbouwerk in ons lewe. Ek en jy, my liewe broeders en susters, smaak die goedheid van die Here. Absoluut. Ons het die nuwe lewe in Jesus Christus van God ontvang, 'n lewe met hoop, met vergesigte. Wat God in ons gedoen het, is 'n goddelike wonder. En Petrus sê, as mense laat hierdie genade van die Here wat julle ken en wat julle beleef, laat het julle onkeerbaar maak om daar die skadelike kos uit te sny en jou heeltyd te voed met die suiwer geestelike melk van die woord van God. God wil jou en my sien groei. Ja, daar kom tye wat die grafiek afgaan, wat die Here ons weer optel, stikkie vir stikkie. Maar hy wil ons sien groei. Al nader aan hom. Groei in gehoorsaamheid en liefde en diens. En ek en jy moet ook hierin moed hou. Want eendag, dan gaan die Here dit vir ons volëindig. Dan gaan hy ons volmaak nuut maak. Ons weet dit kom, maar tot op daardie dag, sê hy, ek wil julle sien groei. Ek het julle alles gegee. Ek wil julle sien groei. Mag jy en ek kinders van die Here wees wat sê, ek is geroep. Ek is losgekoop. Ek is wederbaar tot 'n nuwe mens. En dit wil ek meer en meer word. Dit wil ek meer en meer wees in hierdie lewe, want ek verwonder my oor die Here se goedheid teenoor my. Amen. Onse hemelse Vader, U is die God wat roep. U is die God wat stuur. Is die God wat nie sonder ons wil werk nie. Al kan U. Maar ook met ons en deur ons. En Here, dit verstom ons elke dag. Ons bid vanaand vir Cornelis en hierdie werk waartoe U hom geroep het. Wil U vir hom alles gee wat hy hiervoor nodig het. Gee vir hom besonderlik geloofskrag, om nie geloof te bly volhard, om nie moedeloos te raak langs die pad nie. Maar mag hy as herder in hierdie gemeente, mag hy elke dag die opperherder sien, ons Here Jesus Christus. Mag hy na hom opkyk, en weet, in hom kan hy sy werk doen. Ons dankie Here vir dit wat Andries kon doen. Vir 'n paar jaar
Dankie vir die mooie gaves wat u ook aan hom gegee het. Ons wil vir hom bid in sy werk, ook waar dit baie aandag, baie insette van hom vra. Seën hom ook daarin. En mag hy ook steeds met blydskap en met vreugde u bly dien. Verskillende terreine, verskillende maniere. Dankie Here vir dit wat u aan ons gee as gemeente, ook in mekaar. Ons bid het om Christus ontwil. Amen.